get all these things from there. Van een dominee wat beroep was naar een gemeente toe. En toen hij bij die gemeente kwam, en hij zei, kijk, is die kerk onmiddellijk vol. De volgende zondag, toen hij bij die daar kwam op de plek, is die kerk chokkelbrok vol. Want toen, allemaal het lijkt hier die dominee, hier die dominee wat preek. En die dominee kom op en hy gaan preek. En toe hy preek, die preek, die selwe preek van wat die verlede sondag gepreek. Maar die mense sê ook, en dis vir my, die mense wat nie al was om dit te hoor, sê ek. En hy luister. En die volgende sondag, toe wil die week op, toe sê galerie ook vol. Die kerk sê chokkelblok. En die dominee kom op en hy kom en hy wil gaan preek en hy weer preek, hy preek hy weer in die selwe skrifgedeelte en hy preek weer die selwe preek. En die mense begin nou bietjie ongemaklik raak dat dominee nou elke keer die selwe preek preek. Hy dan nie die ander preek wat hy preek is, dit ook omdat so'n goeie preek is. Maar hulle los het en die volgende sondag tussen nog volle en hulle stoele in draak. En die dominee kom op en hy kom preek en hy preek weer die selwe preek. Maar die selwe skrifgedeelte is. En net na die preek, toe hou die kerkraad een vergadering, een noodvergadering, en hy sê, dominee, ons verstaan nie mooi nie, maar kan jy nie iets anders te preek, is dit jou enigste preek? Hy sê, nee, ek het baie ander preek. En hy sê, maar dominee, ons verstaan nie, hoekom preek hulle nie? Hy sê, ek preek hierdie preek, totdat julle gaan doen wat gepreek is. En weet julle wat hierdie story vir my vertel, is dat baie keer, ons as mense, het so'n ritueel van kerk ingeval, en so'n stereotype manier van doen, elke sondag, dat daar nooit verandering in ons levens plaasvind, dat daar nooit iets in ons harte kom, wat verander binne, wat ons so gewoond aan hierdie dinke. Weet, ons is so baie keer vorm ons een prentjie van iets in ons kop. En die prentjie wat ons vorm, bly by ons, of het nou is, of ons by die huis by ons kinders is, en of ons by ons werk is, en of ons nou tussen ons vriende is, die prentjie wat ek in my kop gevorm het, is dit wat bly. Ek glo hierdie prentjie wat in my kop gevorm is, deur myself. En weet julle wat, die Bybel vertel vir ons, dat baie keer moet ons prentjies verander in ons gedagte gaan, sodat God iets kan doen in ons lewens. Want die prentjie wat ons in ons kop hou, maak dat ek nie verander nie, maak dat daar nie iets niets in my lewe kom nie, maak dat daar nie iets bonatuurlik kan inkom in my lewe nie. En dis hoekom Hebreërs 11 vers 1 sê, geloof is dan een vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, een bewys van die dinge wat ons nie sien nie, nou staan, so met ander woorde, nou, hierdie prentjie, ek het een prentjie, maar daar is een ander prentjie van God, wat ek nog nie sien nie, en die prentjie moet ek in besit neem in my lewe. Wat beteken, hierdie prentjie wat ek in my kop het, maak dat ek nie die prentjie van God in my lewe kan sien nie. Een voorbeeld daarvan is Abraham. Abraham het een sekere manier gedink, en hy was, daar was niks verkeerd met sy manier van dinkie, van sy prentjie nie. Want sy prentjie was, hy was een ou man, sy vrou was oud. So, normaalweg, sal een mens nie op een hoë ouderdom kinders kan hê nie. Dit is die normale biologiese redenasie, die prentjie. Maar Abraham het 'n ander prentjie van God gekry, en hy moes besluit, teen watter prentjie gaan ek glo, wat die effek in my lewe gaan hê. En ons lees in Romeine 4 vers 17-18, soos geskrywe is, ek het jou een vader van baie nasies gemaak, voor die aangesig van God, en wie hy geglo het, wat die dode lewend maak, en die dinge wat nie bestaan nie, roep asof hulle bestaan, die prentjie.
Hij het dan hoop teen hoop gestaan. Iets wat niet hoopvol was, nie, het hij gezien als hoopvol. Want hoe kom? God was daar. Ik wil even iets bij jullie hoor. Wat zou gebeuren als ik een van jullie voor een roep? Ik wil het nou niet doen, nie, want ik zal. Maar kom eens, ik roep van mij was voor een toon. Sê, mij was. Kom vertel van mij, kom vertel van hierdie gehoor wie jij is. Natuurlijk zal jij net die mooi goed vertel, nee. En net die beste goed voorstel. Wat is vir jou? So ons wil een prentjie skep van wie ons is. Ek is hierdie mens wat so lyk en so is en dit en. Maar is dit werkelijk waar die hele prentjie wat ons baie keer vertel, wat ons wys van mense? Wat jy sien, wat jy sal, as wywers na jy voorkom, sal sy gesê het, ek is een goeie mens. Ek is, ek sê nie dit, ek generate nou maar net, ne? Ek is liefdevol. Ek is barmhartig. Ek is goedhartig. En weet julle wat? Baie keer, dit wat ons na die ek is sit, glo ons. Maar dit is die prentjie wat ons onszelf in ons kop sit. En daarom is het so belangrijk om vanmorgen vir jou te sê, dit wat jy sê ek is, moet jy versigtig wees vir wat jy sê. Want dit is wat jy glo. Baie van ons sal sê, ek is bankrot. Met andere woorden, wat glo jy? Jy glo jy is bankrot. Ek is siek. So wat glo jy? Jy glo jy is siek. Ek is moeg. So is jy moeg. En ek denk, dat is nog een baie gevaarlike ding wat ons baie keer sê. Ek is doodmoeg. Op is dat jy nie sal doodgaan nie. Hoor julle? Wat sê die Bybel? Wat in die mond sê die mag van lewe en dood. So ons glo baie keer as ek sê ek is. En weet julle wat? Die Bybel wil vir ons dit ook baie duidelik omstel vanmorgen. En hy begin daar so, en dit is my tekstvers vanmorgen. Exodus 3 vers 13. Hy sê daar so, en jy kan dan so toe blaai. Exodus 3 vers 13. En dit is waar Moses met God na praat, terwyl God met hom die brandende bos praat. Hierop het Moses tot God gespreek. Maar as ek by die kinders van Israel kom en aan hulle sê, die God van julle vaders het my na julle gestuur, en hulle my vra, hoe is sy naam? Wat moet ek hulle antwoord? En God sê vir Moses, ek is wat ek is. Ook sê hy, so moet jy die kinders van Israel antwoord, ek is, het my na julle gestuur. Ja, natuurlijk, hoe ons die Bybel praat van God is, Jehovah, Jireh, Jehovah, Rebekka, en ons hoor, jy weet al hierdie goed, maar dit is nie Godse naam nie. Godse naam is, ek is. Want wat God hier so sê is, dat hy die enigste een is, wat kan functioneer sonder afhanklike. God is die alleen reg, wat kan bestaan. En God sê, sonder my kan niks bestaan, ek is. So geantwoord die mense, dat ek is. Ek is die staande, ek is die een wat vir jou in stand hou. Ek is die een wat sy karakter eienskappe, die suiwerste en die mooiste is. Sonder my eienskappe, so God sê in integriteit, kan nie meer gepeter word nie, kan nie bevraagteken word nie, kan nie verdraai word nie, want hy het gesê, ek is. En toe kom Jesus, en hy praat dieselfde taal, en hy, jy weet,
God kom verduidelik baie keer wie hy is en wat sy werksaam is. Jesus kom in die Nuwe Testament en hy sê in dieselfde naam, ek is die brood van die lewe. Ek is die weg en die waarheid. Ek is die wynstok. Ek is die goeie herder. Ek is die deur. En as jy gaan kyk also die Griekse betekenis van ek is beteken dit ek alleen is dit. Niemand anders dit nie. So wat sê Jesus hierso vir ons? En dis die prentjie wat ek vanmôre in jou kop wil inprent. Want jy sien, ek het begin om vir jou môre te sê, ons het 'n prentjie, ons het 'n paradigma oor iets in ons kop. En daar baie keer daai paradigma wat ons osself in ons kop gesit het, is so vervronge, want hier paradigma, hier prentjie is gekoppel aan my verkeerd vervronge denkwyse van ek is siek, ek is moeg, ek is bankrot, ek is dit en dit. Nou kom Jesus, en hy sê, ek is jou verlossing. Dis wat hy gekom doen het. En hy sê, alleen deur my kan jy nie verlossing kry nie. Alleen deur my kan jy nie vergifnis kry nie. Alleen deur my kan daar nie vir jou vryheid kom nie, want dit is wie ek is. En daarom, kan daar nie anderste as om vanmôre vir jou te sê, deur Jesus Christus is daar geen ander prentjie van verlossing wat jy jouself kan aandink nie. En dit is waaroor Paasnaweek gaan en waar ons aan ingaan, is jy moet hierdie prentjie kry vanmôre om te besef dat hierdie prentjie van Jesus Christus, die ek is, is die een wat jou verlos, is die een wat jou gedra, is die een wat jou gaan genees. Maar jy weet, ons wil baie keer die ander prentjies, wat ons in ons kop sit, en die baie idees wat ons het, wil ons God manipuleer om in te pas, en as dit nie werk, en waar ons God inpas, en my manier van doen nie, kan ons nie verstaan hoekom dit nie werk nie. Want daar reg in die begin, Eksodus sê, God aan Moses, gaan sê vir Israel, dit wat ek al reeds is, dit wat ek al reeds gespreek het, dit wat ek nog gaan spreek, en dit wat nog gaan gebeur, bly staan wat ek is. Amen. En ek en jy moet begin in hierdie prentjie, in hierdie plan van God inpas, so dat ek en jy ten volle kan leef. En daarom moet my taal gebruik begin anders te word. Maar wanneer ek sê, ek is, wat is ek? Ek moet begin sê, ek is in Christus. Maar dit is nie meer ek wat leef nie, maar Christus wat deur my leef. So maak die saak of wat se goed deur my kant toe kom, of op aan kortskap na my kant toe kom nie, want dit kom na almal toe. Maak die saak of siekte na my kant toe kom nie, want niemand is gevry waarvan siekte nie. Maak die saak of moeilikheid na my kant toe kom nie, maar ek is in Christus. Ek is nie 'n lafaard nie, ek is nie 'n swakeling nie, ek is nie 'n depressiewe mens nie, ek is nie, maar ek is in Christus. En ek moet begin in Christus begin funksioneer, so dat daar werklik waar lewe deur my kan begin vloei, dat sy, want hy sê, ek is die wynstok en hulle wat in my, julle het laasweek se preek gehoor, hulle wat in my is, sal veel vrug dra, sal lewe hê. So ek en jy moet ingeskakel wees by groot ek is. Ek en jy moet ingeskakel wees by die bron van lewe. Maar jy weet, ons praat onsself baie keer uit, die ons prentjies wat ons in ons kop sit, praat ons onsself uit, uit die genade en die seën van God, omdat ons soveel keer praat. Want God is nie 'n God wat teen sy woord gaan nie. As jy dood oor jou lewe praat, gaan jy dood ontvang, want wat jy saai, sal jy maai. Maar as jy begin 'n lewe spreek, en jy gaan begin 'n praat om te sê, ek is in Christus, ek is 'n oorwinnaar, ek is tot alles in staat, jy Christus wat met die krag gee, wat sal gebeur? Maar hoekom sit jy daar waar jy sit? Hoekom is jy nie oorwinning nie?
Hoekom is daar nie vir jou verlossing nie? Hoekom is daar nie vir jou vrymaking? Is dit nie omdat jy dalk nie die name van God glo nie? Glo jy nie dalk in die een naam vir wie hy is nie, dat hy is in jou lewe nie? God sê vanmôre, ek is in jou lewe. Maar dan kom ons en sê, ja maar, het jy gesien hoe lyk die pet op huis? God sê vanmôre, ek is in jou lewe. Ja maar, die dokters het gesê. God sê vanmôre, ek is, maar het jy gesien hoe lyk die ekonomie? Die bankbestuurder het my in kantoor te geroep. Wat van God het gesê, ek is tot alles in staat. Wat van God het gesê, alles behoort aan my, want ek is. Maar jy sien, God se krag kan nie minder gemaak word nie. Kan nie verdwaai nie. Maar ek en jy het die vermoë om dit uit ons lewens te laat gaan. Ons maak God kragteloos in ons lewens. Hy word nie kragteloos nie. Hy word nie minder nie. Hy kry nie 'n ander naam nie. Maar ons gee God 'n ander naam. Ons gee God kragteloosheid. En dan wonder die wêreld. Julle Christene sê al hierdie goed. Julle sing al hierdie goed. Maar dit gebeur nie in jou lewe nie. Hoekom nie? Want ek vertrou nie. Dit gebeur nie in my lewe nie, want ek glo nie. Ek glo eerder wat die ekonome sê. Ek glo eerder wat die dokter sê. Ek glo eerder wat wie ook al sê. Ek glo eerder wat Zuma sê. Hoor jy? Maar wat van, ek glo eerder wat God gaan sê in my lewe. Dat gaan ek nie meer sê ek is al hierdie slegte goed nie. Maar dat my prentjie van wat God moet wees sal verander. Soos wat Abraham het 'n keuse gehad om 'n ander prentjie te glo as wat in sy gedagtegang ingeprent is. En die prentjie wat vir my gaan uitstaan die afgelope tyd is dat God het sy seun gestuur, sodat ek en jy vry en skoon gewas deur sy bloed kan wees. Ja, pastoor, dis 'n ou afgesaagde storie. Miskien is dit. Maar die krag van die storie, die krag van die bloed van Jesus, het nog nie verander nie. En solank dit daar bly staan, solank dit daar sal wees, solank sal ek daaroor praat, solank sal ek daaroor sing, daar is krag, krag in die dierbare bloed van die lam. Solank as wat daai daar sal wees, sal ek glo dat die een wat vir my gesterf het, vanmôre vir my vir jou sê, ek is. En niks, en niemand, en maak nie saak wat ook al teen die Here kom nie, sal dit kan verander nie, want hy het jare terug, eeue terug al reeds vir Moses te sê, ek is. En weet julle waarmee sluit hy af? In Openbaring. Hy sê, ek is die Alfa en die Omega. So dit wat was en dit wat kom, ek is daar en niks sal verander nie. Maar vanmôre sit jy hierso. Ek ken nie julle en alles wat julle doen en ek ken nie altyd al julle omstandighede nie, alhoewel baie mense my bel en sê pastoor dit. Ek het ook nie altyd die antwoorde nie. Maar al antwoord wat ek vanmôre vir jou het, is as jy die ek is toelaat in jou lewe vanmôre en werklik waar God vertrou en werklik waar toelaat dat dit wat hy oor jou lewe gespreek het, want weet julle wat, God het uit die Bybel het oor jou lewe gespreek, maar het ook vanmôre persoonlik oor jou gespreek, want die Bybel sê, elke liewe mens het 'n naam wat op sy voorkop geskryf is, wat net God op hierdie stadium ken.
Daardie naam sit daar op jou geskryf met jou karakter eienskappe, met wie jy is, want God het 'n persoonlike verhouding wat hy met jou het. Daardie God sê vanmôre, as jy my kan vertrou, as jy kan toelaat dat my krag wat daarso wat ek in die woord gespreek het in jou lewe kan funksioneer, sal jou lewe anders te lyk vanmôre, sal jy anders te optree, en jy sal begin het, die ek is wees, wat God reg van die begin vir jou bedoel het. Maar vanmôre, wat gaan jy doen? Gaan jy aan ploeter, so dat ek die woord gebruik, so dat jy na my aangaan, of gaan jy opstaan, en God vertrou? Met jou is allemaal kruis dinge oor ons pad wat ons moet hanteer. Jy weet, ek dit kom nou by my kop op, toe ek in die jeugaksie was, het ons altyd oor die story van Jefta. Wie ken nie Jefta se story nie? Misschien moet ek een dag preek hou. Wie het al gehoor van Jefta? Nog een van julle al gehoor van Jefta nie? Ok, awesome. Willem het allemaal Jefta gehoor. Jy hom ook. Nou, Jefta, gaan lees die Rigters. Hy was 'n rigter. Nou, Jefta het groot geword, en soos wat ons nou met die jong mense gesê het, nie lekker omstandighede nie. Sy omstandighede was spinasie. Wie hou van spinasie? Oh, daar is, nou moet ek iets anders ek kry. Wie hou van blomkool? Of pampoen? Wie hou van koolpredie? Nou, Jefta se lewe was nie 'n lekker lewe nie. Hy was gebore vanuit 'n prostituut. En hy moes by sy stiefpa gaan bly het, en sy stiefma, van waar hy gebore is en soan. Maar die familie het hom nie aanvaar in die familie nie, en hulle het hom uitgewerp, hulle het vir hom name genoem, hulle het allerhande dinge gedoen. Maar weet julle wat het Jefta gedoen? Jefta het altyd God in sy lewe vertrou. God was altyd eerste in sy lewe. En op die einde van die story het Jefta uit die huis uit gegaan en 'n bende gaan stig. En hierdie bende het hulle amok gemaak, en die owerhede van die land het gehoor van Jefta, wat amok maak met sy bende, en hulle vra toe vir hom, maar wil julle, Jefta, wil jy nie vir ons kom veg namens ons land teen die vyande nie? En Jefta het ingestem en gesê op voorwaarde dat God nommer 1 bly in my lewe. En weet julle wat het ons altyd vir die jong mense gesê? So Jefta se lewe was spinasie, maar God het 'n chocoladekoek gemaak. En baie keer wil ek vanmôre vir julle sê, baie keer is ons lewens in 'n gemors. Is nie lekker nie. Maar as ons God kan vertrou en die ek is toelaat in ons lewens, dan kan ons lewens ook chocoladekoek word. Maar weet julle wat? Die geheim hier agterin is die besluit wat jy maak, en toelaat, dat God het wel in jou lewe word. Keuse is jou nou. Vanmôre wil ek vir jou vra, wat gaan jy maak, met die ek is, in jou lewe? Gaan jy die verwonge prentjie glo, van wie jy is, wat jy oor jouself geglo het, oor al die jare? Of gaan jy die groot ek is, van die Bybel glo, wat jou lewe kan verander en verryk en vernuwe? Wat jy sien, ons gaan in volgende week na Paasnaweek toe. Maar soveel mense het nog nie by die verlossingsplan van God uitgekom nie, ja, selfs mense in die kerk. Ons sit jaar in en ons sit jaar uit, maar ons het nog nie by die ek is die weg nie, ek is die lewe nie, ek is die oorwinning by uitgekom nie. En ek wil vir jou vanmôre uitdaag na aanloop van volgende week toe. Kan jy die ek is vanmôre in jou lewe glo en aanvaar?
zodat Paasnaweek nie net nog 'n hasie naweek sal wees nie, maar dat Paasnaweek werkelijk waar, een naweek sal wees, wat het vir jou so impak sal het, dat Jesus Christus vir jou en vir my gesterf het, zodat ons ingeskakel kan wees by God ek, zodat ek kan sê, ek is een oorwinnaar, ek is tot alles in staat, ek is liefdevol, ek is een toekomstgerigte mens. Vanmorgen sit jy hierso, en jy dalk daai verkeerde prentjie in jou kop, wat jy al jare geglo het, vir wie jy is. En vanmorgen kom God en hy sê, wil jy nie toelaat, dat die alleen reg van ek is, in jou lewe kan inkom nie. Dat hy jou lewe kan verander, jou prentjie kan verander, al klink het onmoontlik, maar by God is alles moontlik. Is dit die tyd dat jy moet draai nie? Wil jy nie vanmorgen saam met my staan, dat ek vir jou gebed kan doen nie? Here, ons kom vanmorgen na u toe, en ek wil elkeen aan u opdra wat vanmorgen sê, ek het lang genoeg die prentjie geglo, die verwonge prentjie in my lewe. En ek het lang genoeg slegte dinge gesê wat ek self geglo het, ek is. Maar vanmorgen skakel ek in by die groot ek is in my lewe. En ek gaan begin glo en optree, dat hierdie groot ek is, in my lewe sal funksioneer. En myself verander, dat of my afhanklikheid nie sal wees van wat ek is en wat ek glo nie, maar dat my afhanklikheid sal wees in God, in wie hy is en wat hy reeds vir my gedoen het. Wil ek vanmorgen kom bid, Here, dat die Gees van God elkeen sal praat en elkeen sal wees, sodat ons so ingeskakel sal wees by die groot ek is, dat ons nie self kan funksioneer as anderste, as wat God in my lewe wil hê nie. Want U is die alleen reg van bestaan. En my bestaan is afhanklik van U af. Dat maak die saak wat oor my pad kom nie, Heer, dat ek sal weet vanmorgen, dat ek in U is, en U in my. Soos wat U gesê het van die wynstok, Here, dat ek soos die wynstok, een loot ingeënt sal wees, by die groot ek is, en lewe sal kry van hierdie wynstok. En ek dank U daarvoor, in Jesus naam. Amen. Gaan jy toelaat dat die prentjie van God in jou lewe sal pos neem, dat dalk dit wat jy oor die jare al gedink het oor jouself, oor ander mense, sal verander na dit wat God in jou lewe wil hê. Kan ek julle op 'n beroep doen op? Amen. Want jy sien, ons leef in hierdie era van tyd waar ons moet beginne, ons prentjies verander, en dat selfs ons manier van leef so drasties sal verander. Hoor my mooi, dis nie meer net van kerk toe kom en kerk huis toe gaan nie, dat my leefwyse kerk sal wees oral waar ek begin, dat mense Jesus, want weet julle, mense is so het so teruggesak met slegte goed in hulle lewe, dat hulle wat van kan ek jou uitdaag, en dit gaan, dit klink miskien weird, maar kan ek jou uitdaag om 'n Jesus hier op aarde te wees? Want Jesus sê, julle is my voete en hande, wat moet uitreik na mense toe, en soveel meer moet ons het hier doen vandag, in hierdie era. Amen.